In Matteus 22 probeer 'n wetgeleerde vir Jesus met 'n vraag vasvra. Hy vra vir hom: "Meneer, wat is die grootste gebod in die wet?" En Jesus antwoord hom: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is: jy moet jou naaste lief hê soos jouself." In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Nou, Jesus word gevra, wat is die een, die single most, die grootste gebod? En ek love dit, want Jesus gee vir hom twee. Nou, ek is seker sommige van julle het al gedink, wag 'n bietjie, ek kan skaars my naaste lief hê as hulle op my parking stop of as hulle vir 'n ander rugby span skreeu as ek. Hoe is ek veronderstel om hulle lief te hê soos myself? En wat nog van om God lief te hê met my hele hart en my hele siel en my hele verstand? Soos ek kry nie eers my hele verstand gebruik as ek 'n toets skryf of 'n opstel moet doen of ietsie soos dit nie. Soos ek nie eers geweet is 'n opsie en dat ek my hele verstand kan gebruik wanneer ek dit wil gebruik nie. Maar die geheim, dink ek, lê hierin en Jesus sê dit self. Hy sê, in hierdie twee ewe belangrike gebooie word die hele wet, die 10 gebooie en al, saamgevat. Want hierdie twee gebooie spreek die hart agter die wet aan. God verwag nie net dat ons die wet moet gehoorsaam nie. Nee, God verwag meer van ons. So, basically, elke keer as ons onsself bevind in 'n posisie waar ons moet kyk na die eise van die wet, of wat sê die wet, dan moet ons weet, ons is besig met die verkeerde dinge, nie omdat ons verplig is om die letter van die wet te onderhou nie, maar in ons poging om God lief te hê en ander lief te hê, as ons vind dat ons nie voldoen aan die eise van die wet nie, dan het ons verkeerd lief. Want die opdrag om lief te hê, bou in dit die vermoë om bo die wet te leef. Byvoorbeeld, as jy die Here jou God lief het met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en jou naaste lief het soos jouself, dan gaan jy nie die wet kan oortree nie. Dan sal jy nie jou buurman of buurvrou se donkie begeer nie, want jy is lief vir hulle en dis 'n nice donkie en hulle verdien die donkie. Jy is bly vir hulle oor hierdie donkie. En jy sal outomaties jou ouers eer, want jy is lief vir hulle. Jy sal nie steel nie, want jy is lief vir die Here en jy vertrou dat hy sal voorsien. En jy sal dan 'n dag afvat en na jouself kyk, die Sabbatdag eer, want jy is lief vir jouself. Ons word geroep tot hoër verwagtinge. Stel jy voor op skool, as jy by die huis gekom het met 'n 70%, dan sê jou ouers dalk vir jou gesê, wow, dis great, maar hoekom sit nie 80 nie? Maar as jou pel by die huis kom met 70%, dan sê hulle, oh wow, hulle is so trots op hom, so bly vir die pel en als. En as hulle vra maar hoe werk dit, dan sê hulle wel, jy is ons kind en ons verwag meer van jou. God verwag meer van ons, sy kinders, as om net eenvoudig die reëls te volg. Hy verwag dat ons meer sal fokus op die hart van die wet as die letter daarvan. Deur in liefde te volhou en te leef, dan leef ons outomaties bo die eise van die wet. Vra jouself vandag, hoe het jy lief en wie het jy lief? En vat daai antwoord na die Here toe. Kom ons bid hierdie week vir wysheid, moed en die kapasiteit om aan God se verwagtinge te voldoen, nie aan die wet se nie. Want soos 'n goeie ouer verwag die Here ook meer van sy kinders. Tot 'n volgende keer.